En as so steek, lyk dit soos in die bos. Nee, hierdie lyk meer soos Christmas in July. Ja, ek sal vir julle sê, ek is in die bos, besig met bietjie bosverdigtingsbeheer. Ek hoor nou so baie van die in die bos ding dat ek gedink het ek moet julle daarom vertel van my in die bos. Ja, so ek gaan daar wees by in die bos. Ek bring my eie slang, want ek is mos nou maar 'n Eva. Bring my eie slang, ek wil nie 'n ander slang met my pla nie. En dan verstaan ek daar is 'n klomp goed wat mens daar kan kyk. Van vleis tot kos tot drank, opvoerings, alles. Maar die belangrikste is aankondiging. Ek self gaan daar wees. Ja, Donderdag, Vrydag en Saterdag, maar nie in die bos nie. Ek gaan wees in die bos se in die Bouma. So is nie heeltemal so bos nie. Is meer Bouma-rig. So behalwe van my slang bring ek ook 'n paar ander avonture saam. Ons gaan 'n bietjie praat, jy weet, synde dat ek nou 'n dierbewaringsagtergrond het. Gaan ons ook bietjie praat oor vakature en vakeleeu's. Want ons is in die bos, is in die Laagveld. Hulle kom natuurlik daarvoor. Behalwe vir die wilde diere waaroor ek gaan praat, gaan ek ook oor 'n paar makdiere praat. Die varke wat my lewe ingekleur het. Jy weet, want ons praat mos oor praat die kakie nie. Dra dit. So ek gaan nie kakie praat nie, ek gaan die waarheid praat. Nog is het einde nie, dan bring ek natuurlik my eie voël saam, want mens roep voëls ook met hom nader. So ek gaan nou nie vir julle hele voëllesing gee nie, maar ek gaan tog vir julle verduidelik hoe mense 'n voël beoordeel. Ek bring natuurlik nou ook vir ou Slakkie saam, bietjie advies uitgee oor verhoudings en die huwelik en sulke goed. Jy weet wat ek nou maar so met die tyd geleer het. En dan iets wat baie belangrik is die volgende. Daar's baie vroumense veral wat baie bang is vir goggas en spinnekop en sulke goed. Weet synde dit ons nou in die bos is. Nou dis bring jy saam jou haarsproei en dan enige ding wat vlieg, né? Jy spuit vir hom. Soos 'n vlieg, jy spuit hom aan sy vlerke stokstyf, dan sy hy loop. Maar nou nie bevrees wees omdat dit in die bos is nie. Maar ek wil vir jou sê, né, in die bos is nou al so naby. Ek kan dit met my eie naby kyker sien. En weet jy wat? Jy betaal niks ekstra om my te sien nie. My kostes is by jou kaartjie ingesluit. So waar sien jy my? 3, 4 en 5 Julie by In die Bos, Bouma Theater. Heeltyd speeltyd. Okay, over and out. Roger, Bravo, Tango, Zip Zip, Lala Bim.